Jou daaglikse CLF inspirasie, jong mans. Net so moet jy die jonger mans vermaan om hulle verstandig te gedra. Titus 2 vers 6. Titus het nie 'n Joodse agtergrond gehad nie, maar het uit die heidendom tot bekering gekom. Hy was leier van die gemeente op die eiland Kreta, waar hy ook mense moes aanstel om as ouderlinge te werk. In hierdie brief gee Paulus vir hom raad oor hoe om op te tree. Veral vir die jong mans moes Titus vermaan om verstandig op te tree, God se wil te doen en om die mooi en goeie dinge in die lewe na te streef. Ons weet mos dat jonger mans soms verkeerde dinge doen. Hulle is vol energie. Hulle wil alles probeer en hulle eie kop volg. Daarby wil hulle ook nie graag raad van ander aanvaar nie. Indien jy 'n jong man is, en dit geld ook vir jong meisies, wees tog verstandig en 'n voorbeeld vir ander jong mense. So kan jy getuig van God se leiding en kan jy ander vir die Here wen. Kom ons bid saam. Here, ek doen ook maar dikwels die verkeerde dinge. Laat U Heilige Gees my lei om die regte pad te loop. Amen.